Goeiedag vriende, Gerhard Tier. Dis ons dagsteke reeks onherroeplik en ons trek by 2 Timoteus 2:8 tot 13. Paulus begin die stukkie vir my op 'n vreemde manier. En en as jy nie mooi lees nie, gaan jy dit mis. Hy sê vir Timoteus, jy moet die evangelie onthou. Maar hoe kan iemand wat glo, die evangelie vergeet? As jy dit glo, dan weet jy mos. Maar as jy nou onthou, al die druk Al die druk wat Timoteus as leier beleef het, hierdie jong gelowiges in hierdie gemeente, die druk van die Jode nie Jode kwessie, die druk van vervolging, die druk van assosiasie met Paulus wat in die moeilikheid is by die Romeinse ryk. Hy sit in die tronk. As jy al daai druk saam sit, dan kan dit wees dat mense nie die evangelie vergeet nie, hulle pas dit net 'n bietjie aan om die druk te verlig. Ek dink dis wat in die wêreld van daai tyd aan die aan die gebeur was en dis hoekom Paulus sê my evangelie volgens my evangelie die evangelie wat Paulus verkondig wat is hierdie evangelie wat Paulus verkondig dat Jesus Christus uit die geslag van Dawid en jy onthou die storie toe Dawid vir die Here 'n huis wou bou die tempel toe sê God vir hom deur die profeet Nathan my eie woorde jy gaan nie vir my huis bou nie ek gaan vir jou 'n huis bou hy is gesin een van jou seuns gaan vir altyd koning wees en ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees Daai belofte is die basis van die woorde uit die geslag van Dawid. Jy kan dit gaan lees 1 Kronieke 17 vers 13 en kan ek net gou ook sê die woorde seun van God kom ook uit daai belofte uit. Natuurlik weet ons Jesus is die tweede persoon in die drie eenheid Vader, Seun, Heilige Gees. Maar in die eerste plek het seun van God beteken dit is die koning wat God vir Dawid beloof het. So in 'n sekere sin as jy in die evangelies lees seën van Dawid en seën van God, is dit eintlik verwysing na dieselfde koninklike titel en in hierdie geval dieselfde persoon, Jesus. Hoe weet ons hy is die Christus? want God het hom uit die dood uit opgewek. En dit is die evangelie wat Paulus verkondig. Nie in die eerste plek 'n skema van hoe word jy gered nie. Nee, in die eerste plek 'n aankondiging, hier's 'n nuwe koning en mense word geroep en wanneer hulle in hom begin glo, red hierdie koning hulle op allerhande maniere. Hy vergewe hulle sondes, hy lei hulle, hy, hy leer hulle oor die lewe. Hierdie koning is die verlosser. Die goeie nuus is dat hy nou koning is, Jesus. En vriende, hierdie is so belangrik dat ons dit sal onthou want dit lyk baie keer nie so nie. Eintlik is dit iets wat jy elke dag jouself moet aanherinner. In ons wêreld, maar veral in daai wêreld van Timoteus, Paulus sit in die tronk. Hoe kan dit dan wees dat Jesus koning is, die eintlike koning? en Timoteus moet homself anker hy moet onthou hy moet onthou en dit lyk vir my asof Paulus sê die feit dat hy in die tronk is koop eintlik vir Timoteus en die gelowiges hierdie nuwe gemeentetjies 'n bietjie tyd dink aan 'n oorlogsituasie en iemand wat homself in die spervuur sit sodat ander mense vir 'n ruk lank veilig kan wees en miskien 'n bietjie kan wegkom uit die gevaar uit Dit is of Paulus die spervier op homself trek sodat hierdie jong gelowiges en jong leiers kans kan kry om hulle te anker in hierdie woord, in hierdie boodskap, die woord van God, die boodskap wat Paulus sê al sit hy in die tronk. Hierdie boodskap kan nie geketting word nie. Dit werk oral. Dit werk in tronke, in howe. Orals, orals word daar nou 'n boodskap, 'n aankondiging gemaak. Daar's 'n nuwe koning vriende tot die ewigheid kom die ewige heerlikheid waarvan Paulus hierop so praat dit het reeds begin want Jesus het uit die dood uit opgestaan maar tot dit ten volle aanbreek totat ons saam met Jesus in heerlikheid heers ons menswees sy volle heerlike potensiaal bereik tot ewige heerlikheid kom gaan dit met tye lyk like of Jesus nie koning is nie en gaan ons onsself moet onthinner ons gaan moet onthou en hier's 'n rympie dis soos dit vir my klink hier's 'n rympie wat Paulus gee as ons saam met hom sterf sal ons saam met hom lewe as ons saam met hom verdra sal ons saam met hom regeer as ons hom verloon sal hy ons verloon dis wat Jesus gesê het as julle julle vir my skaam sal ek my vir julle skaam maar wanneer dit gebeur as ons ontrou is hy bly getrou hy kan homself nie verloon Sê hierdie woorde ook oor en oor in jouself en kyk hoe dit geloof skep in jou dat hierdie regte God se woord is, die evangelie dat Jesus die koning is, die Christus is. En daai geloof help jou om getrou, om lojaal aan hom te lewe.